Welkom na ons gids oor die skep van aangepaste salarisstrokie sjablone in Sage Business Cloud Payroll. Hierdie proses is noodsaaklik vir salarisadministrateurs om te verseker dat werknemers akkurate inligting oor verdienste, aftrekkings en voordele ontvang, wat die doeltreffendheid van salarisbestuur verbeter. Stap 1. Toegang tot die opstelling van die salarisstrokie sjabloon. In Sage Payroll, gaan na Company en kies Global Payslip Definitions. Die stelsel bied twee vooraf bepaalde sjablone, salarisse vir maandelikse siklusse en lone vir weeklikse of tweeweeklikse siklusse. Stap 2. Voeg 'n nuwe sjabloon by. Klik op Voeg nuwe sjabloon by om jou persoonlike sjabloon te begin skep. Voer 'n sjabloonnaam in en kies of jy dit as die standaard sjabloon vir nuwe siklusse wil stel. Stap 3. Pas die sjabloon aan. Kies watter verdienste, aftrekkings, maatskappybydraes en byvoordele jy op die salarisstrokie ingesluit wil hê. Koppel die sjabloon aan spesifieke salarissiklusse waar dit gebruik sal word. Stap 4. Stoor en wysig die sjabloon. Sodra die sjabloon voltooi is, klik Stoor. Jy kan later die sjabloon wysig om definisies by te voeg of te verwyder en te herrangskik hoe hulle op die betaalstrokie verskyn. Nadat jy opgestel het, kan jy 'n nuwe sjabloon byvoeg deur op Voeg nuwe sjabloon by te klik. Pas dit aan deur verdienste, aftrekkings en voordele te kies en stoor dit dan. Dit verseker akkurate en buigsame salarisbestuur vir elke siklus. Dankie vir die kyk.